As daar nou een ding is van 'n pittekop, is dat jy 'n pittekop of geskeer hou of jy dread hom. Want 'n pittekop het 'n manier waar 'n pittekop nou sy eie goed maak. En as jy nou 'n pittekop geborsel het, maak seker jy lê nie met jou kop teen ietsie. As jy dan nou 'n cap opsit, maak seker jy sit hom op en jy verwyder hom nie weer nie. En maak seker niemand vat aan hom nie. Want as jy aan 'n pittekop vat, mense, laat ek julle sê, as jy aan 'n pittekop vat, maak seker jy is ergens in medies, jou klop soos op datum, dat jy geïnsoer is. Want as jy een keer jou hande aan 'n pittekop gesit het, verloor jy 3 vingers en dan gaan staan jy in 'n oorpylyn. Is waar. Jy wat in 'n kantoor sit en sit en tik, daar, in hy kantoortjie, en jy het nog nooit eelte in jou lewe gehad nie, kom na 'n pittekop toe. Hy sal jou wense vervul. 'n Pittekop. Dis hy daai.